Hallo, ek is Toby Cronje. Ek maak my lewe deur akteur te wees, maar eintlik beskou ek myself net as 'n mens. En ek dink die belangrikste ding is om gelukkig te wees as 'n mens. Dis die heel eerste ding. So dit maak nie saak, ek voel dit maak nie saak wat mense in die lewe doen nie. Solank jy gelukkig is. Ek dink mense kan 'n dood eenvoudige lewe lei en nog gelukkig wees. En waar dit sê hoe ouer ek word, hoe belangriker is dit vir my om eenvoudig te lewe. Want daar is vir my baie meer geluk in eenvoud. Maar as mens jonk is, is dit moeilik om te aanvaar. Mens voel so passievol. Ek dink is baie belangrik om nederig te bly, wat soms moeilik is. Jy weet, mens raak so betrokke by jou ego. En jou ego is eintlik dikwels die een ding wat jou vashou in 'n plek waar jy nie kan verbeter nie. Waar jy nie kan, as jy nie van jou ego af kan loskom nie, sal jy nooit vry wees nie. Ek is baie lief vir taal, maar omdat ek Afrikaans groot geword het, is Afrikaans my eerste taal en dis my eerste liefde. Ek dink dit gaan maar eintlik oor mense agtergrond en wat jy op skool geleer het, die verse wat jy geleer het, die ervarings wat jy gehad het in jou taal. Jy weet, ek dink nie Afrikaans is beter as enige ander taal nie. Tale is absoluut wonderlik. Maar terselfdertyd bly Afrikaans baie spesiaal. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.